my sielsbeminde, dankie, Here, dat U my gered het, Here. Dankie, Here, dat U vir my kan sien, Here Jesus. Halleluja. Prys die Here, broer Billy. Open vir ons met gebed, asseblief. Dankie, Jesus. Hemelheilige God, Heer, ons dankie vanmôre dat U ons God is, Here. Dankie vanmôre dat ons U kan ken in die krag van U opstanding. Dankie, Here, dat daar vanmôre niemand is soos U, Here. Niemand kan met U vergelyk word. Die Bybel sê dat U is gister en vandag en tot in alle ewigheid. Dat is bly U dieselfde. U is 'n onveranderlike God. U kan U self nie verloor nie. Ons dankie vanmôre, Here, dat ons kan sê dat ons U kinders is vanmôre. Dankie dat U ons goed is, Here. Dat U goedheid en guns ons sal volg. Alle dae van ons lewe, Here. En dat ons mag woon in die huis van U, Here. Dankie, God, terwyl ons in die huis van U is, Here, dat U verder sal onderneem. Ja, Vader. Hier is de teenwoordigheid van die Heilige Gees. Seën en salf, ja, alles wat vanmôre hier sal gebeur, Here. Die woord wat die hoogste gesag is. Seën en salf, die pastoor se lippe. Kosbare bloed. In die naam van Jesus, Here, ons kom Jesus naam. Elke keer plek met 'n mag. Yes, stem saam. Here, ons kan sê nee. Van Satan. Jesus. Jesus. Jesus naam. Seën en onderneem. Dankie, Here. Amen. Prys die Here, prys die Here. Baie welkom elkeen in die huis van die Here. My sussie, baie welkom hier by ons. Prys die Here. Is lekker om hier saam met ons hier te hê. Prys die Here, prys die Here. Is julle lief vir Jesus? Amen. Halleluja. Ek wil vanmôre vra. Weet jy, Jesus het jou so lief dat hy jou nog 'n weer kans gegee het? Hy is aan waar. Ja, sy genade is so groot. Kom ons hou vas aan Jesus. Kom ons dien die Meester. Hy alleen is trou. Ek sê weer, man, 'n mens se rondekop gedierte. Hier's 'n broer toe ek sê, toe vat hy my vreeslik aan. Maar hoor vanmôre mooi. 'n Mens kan my nie vashou nie. Ek is te swaar dan nie. 'n Mens gaan my nie kan vashou nie. Dis Jesus en hy alleen. Prys Here. Is julle opgewonde vanmôre? Amen. As jy warm kry, dans net so 'n bietjie voor die Here dat jy sweet, dan kry jy lekker koel, prys. Ek sal blaas op jou, prys die Here. Halleluja. Man, hoor mooi vanmôre, weet jy, ons het al so gewoond geraak aan al hierdie mooi ou dingetjies. Gerief, man, jare terug, nou met COVID toe hou ons aan buitekant diens. Daar in die kurson. Maar die Here was hier. Ek wil vanmôre vir jou sê, kom ons wees dankbaar vir 'n plekkie. As ek alles het warm vandag. Hier het mense gesit dat sê hulle kry yskoud in hierdie plek. Nou kan jy bietjie opvang oor die koue, kan jy vandag warm kry. Prys die Here. Kom ons staan op ons voete en ons maak die naam van die Here groot. Gee net jou beste vir die Here. Jy weet nie of dit die laaste is. Ons wil regtig bid vir broer Karols en sy familie. Sy boetie is gisteraand oorlede. En ons dank aan julle en ons bid vir julle. Ek wil vir broer Johan gebid het en hom geluk gesê het. Ek het skoon van sy verjaarsdag. Ek weet nie of hy nou vandag kwaad is dat hy nie wil kom omdat ek vergeet het van sy verjaarsdag nie. Maar ek wil hom sê, as 'n man dan oor 60 gaan, dan onthou jy ook nie alle dinge nie. Amen. Prys die Here. Ek gooi dit maar op die ouderdom uit. Prys die Here. Kom ons sing lekker saam tot eer van die Here. Hy is die lelie van die dale. Hy is die kosbare seun. Hy is die ster van die dale. Hy moet aan alles doen. Hy is die lelie van die dale. Hy is die kosbare seun. Hy is die ster van die dale. Hy moet hierdie ding wat ek jou nie gebel het nie. Jy was vanmôre laat in die kerk en ons Johan, vergewe my asseblief. Kom staan nie voordat ons gou vir jou sing. En die suster. Ja, suster. En suster Thelma, broer Johan het 115 geraak. Prys die Here. Prys die Here. Hy is ook net so kort agter my. Hy kry my in na my maak het nie. Broer Johan, vergewe pastoor, baie geluk met jou verjaarsdag. Suster, baie geluk met jou verjaarsdag. Kom ons sing vir hulle. Laat Heer, U seën op die wat Sion hou bestraal, die wat beveel en dit geskenk, wanneer die seën oor hou gebied. Here, ek bid die seën van die Here wat ryk maak oor elkeen van hulle. Dat hulle sal ervaar, Here, as God dan vir ons is, wie kan teen ons wees? Seën hulle met gesondheid. Asseblief. Seën hulle met salwing. Jesus naam. Seën hulle met blydskap, Aan die Here. naam van Jesus. Here, dat hulle ingang en hulle uitgang geseën sal wees. Dankie, Here. Amen. Dankie daarvoor, Amen. Here. Baie geluk my dierbare. Prys die Here. Ek het jou nou die dag voor die tyd geluk gesien. Prys die Here. Ek pastoor. Prys die Here. Kom in die liefde. Kom in die volheid. Daar die Heer. Jou en my Heer. Kom in die liefde. Kom in die volheid. Daar die Heer. Jou en my Heer. Kom in die liefde. Kom in die volheid. Daar die Heer. Jou en my Heer. Kom in die liefde, kom in die volheid, daar die Heer, jou en my Heer. Kom in die liefde, kom in die volheid, daar die Heer, jou en my Heer. Kom in die liefde, kom in die volheid, daar die Heer, jou en my Heer. Kom in die liefde, kom in die volheid, daar die Heer, jou en my Heer. Kom in die liefde, kom in die volheid, daar die Heer, jou en my Heer. Kom in die liefde, kom in die volheid, daar die Heer, jou en my Jesus. Hoor al hulle. Moses trek uit jou skoene. Moses trek uit jou skoene. Moses trek uit jou skoene. Die Here is Moses trek uit jou skoene. Moses trek uit jou skoene. Moses trek uit jou skoene. Sikanda Bansianda. Sikanda. Sê die Here van die leerskare vanmôre vir hierdie volk. Steek julle hande in die lug op en eer my vanmôre. Dankie, Here. Alle lof, Dankie, Here. alle eer. Dankie, Here. My toe, sê die Here. God sê vanmôre, moenie toelaat dat die winde van die wêreld jou rondswaai nie, sê die Here. God sê vanmôre kry standvastigheid. Staan vanmôre op die rots Jesus Christus. Hy is vanmôre jou rots. Hy is vanmôre jou voorsienaar. Hoor die woord van die Here, jy sê vanmôre, Here, die einde van die maand is ver. Ek weet nie hoe gaan ek dit maak nie. God gee jou die antwoord vanmôre. Yes, Lord. Soek eers die koninkryk van God en al sy geregtigheid en al die ander dinge sal ek vir jou gee. Yes, Lord. Sê die Here van die leerskare vanmôre. God sê vanmôre skep moed, my kind. Yes. Skep moed vanmôre. Tot hier toe het ek jou gedra, sê die Here. God sê as ek jou los vanmôre, van die vir ewig en altyd, sê die Here. God sê vanmôre vir jou suster Selma, steek jou hand in die lug. God sê vanmôre ek sien jou raak, my kind. God sê omdat jy my geglo het vir wie ek is. Sê God sal jy sien wie ek is in jou lewe. Sê die Here bly altyd onder die bloed, sê die Here. Want baie jaloesie gaan teen jou loskom, sê die Here. Maar God sê al wat jy doen, jy praat nie. Jy wys net die weg na die Here. God sê vanmôre vir hierdie volk, dit is tyd geraak dat julle sal skyn vir my, sê die Here. God sê vanmôre, dit gaan nie soveel, suster Annie, oor jou werk nie, sê die Here. God sê daai werk voorsien ek vir jou. God sê skyn vir my in jou werk, sê die Here, dat my naam verheerlik mag word. Sê die Here, as jy weet, sê die Here, hoe naby is die einde, sê die Here. Dan sal jy wakker skrik en sê, Here, gebruik my. Here, al die jare het ek gedink ek is nie goed genoeg nie. God sê vanmôre, gaan kyk in my woord. Wie jy is in my oë, sê die Here. Jy is my uitverkiesde, sê die Here. Jy is vanmôre my erfgenaam, sê die Here. God sê vanmôre, ek het jou duur gekoop, my kind. Staan in hierdie belofte. Maar God sê vanmôre, doen iets tot ere van my. En dit sal jou seën. En jy sal weet dat ek 'n geseënde van die Here is, sê die Here van die leerskare vanmôre vir hierdie gemeente. God sê vanmôre, net 'n kort rukkie, sê die Here. God sê vanmôre, hoor die woord van die Here. Jou uitkomste is so naby. Jy het gevoel ek gaan maar omdraai. God sê vanmôre, is jy dan vanmôre soos 'n hond wat teruggaan na jou eie uitbraaksel, sê die Here. God sê jou uitbraaksel stink vanmôre. God sê vanmôre, strek jou uit na die dinge daarbo. God sê vanmôre, as jy volhard, my kind, sal julle mekaar weer in die hemel sien. En julle sal lag en julle sal jubel. Maar sê daai dag toe dit so warm was, het ek gevoel kan die man nie net klaar maak. Maar God praat vanmôre met jou. God sê vanmôre, jy het genade op genade gekry. God sê vanmôre, wat doen jy met my genade? Hou op speel met my genade, sê die Here. Los vanmôre dit waarmee jy besig is. Sit my eerste in jou lewe, want jy is eerste in my lewe, sê die Here. Kyk vanmôre in my spieël en sien vanmôre dat jy kosbaar is. God sê vanmôre, hoor die woord van die Here. My gedagtes aangaande jou is van voorspoed en seën, nie van vervloeking nie, sê die Here. God sê keer terug sodat vervloeking nie deel van jou lewe sal word nie. Terwyl dit vanoggend die welaangename tyd is. Ja, Jesus. Keer jou voor die Here, sê die Here. Soek my met alles binne in jou. En jy sal sien, sê die Here, hoe tel ek jou op. Ja. En hulle sal ook sê, is dit dan daai man? Ons het so gedink van hom. Maar God het 'n ander ding van jou. Yes, Jesus. God sê vanmôre, sê vir die Here, dankie vanmôre. Dankie. Dat hy anders dink oor jou. Dankie, Wat Here. die wêreld oor jou dink, sê die Here van die heerskare vanmôre. Die hande was, die hande was. Dankie, Here Jesus. Lizzie sê vir die Here, dankie dat hy met ons gepraat het. Baie dankie dat U weer vanoggend met U volk gepraat het. Here Jesus, ons saam. Here Jesus, baie dankie dat ons kan weet daar's 'n woord, Here Jesus, wat ons vanoggend weer gaan ontvang. En ons help, Here, om ons harte ontvanklik te maak. Ja, Here Jesus. Ja, Prys die Here. Julle kan maar sit, geliefdes. Ek wil net vra, kan jy daai liedjie sing? Wonderbare Jesus. Ja. Wonderbare Jesus. Ek gaan nie speel nie. Is dit 'n taakie? Ja, Suster. Jy en Suster Lizzie moet kom. Ons gaan die Here prys, my kind. Ons het baie om voor die en ons worry nie of mense op ons jaloers is nie. We are moving forward. Ons gaan net aan. Die waans gaan aan. Ons gaan dance. Ek is die bly man, ek het nie van 'n ander man nie. Amen. Sy 27 years, Suster Annetjie. Het ek gewag. Ek was getroud. Amen. Hulle weet nie wat ons bietjie Suster. Hulle weet nie wat jou auntie weet nie, my man. Ons gaan nou juig, nee, Suster. Ja. Ons gaan die Here prys. Wonderbaar is Jesus. Wonderbaar is Jesus. Daar kom Wonderbaar is Jesus. Wonderbaar is Jesus. Wonderbaar is Jesus. Daar kom Wonderbaar is Jesus. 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 Ek groet die geseëndes van die Here in die wonderlike naam van Christus Jesus van die dood. As dit nie vir Jesus was nie, waar was ek? Amen. Ek is so bly julle is in die kerk. Ek hou bitter baie van hierdie twee mense, hoor. Ek is lief vir julle almal. Ja. Ek is lief vir julle. Julle verstaan nie. Jesus is lief vir julle. Ek waardeer julle, maar ek is bly dat hierdie nuwe manne ingekom het. Amen. Hulle kan baie vir die Here doen. Jy weet, my kinders, jaloesie is aan die orde van die dag. Maar jy weet, ek is nie Donald Trump nie, maar ek het ook maar daai. Ek kap net aan. Ja. Jy kan van my sê wat jy wil, jy kan jaloers wees. Jy kan sê, "Ag, kyk jou ou tande, kyk jou ou daai." Ek bly die wenner, my ma. Ek gaan die wenner bly. Ek gaan net die wenner bly. Amen. Weet jy wat? Ek gee glad nie om wat mense van my sê nie. Ek gee om wat Jesus doen. Onthou, hy hou my dop. Ek gaan eendag voor hom verskyn, nie voor Mr. Cyril nie of voor 'n engel nie, voor hom. So, ai, jou tannie Selma, jy gaan so bly wees as hy die nuwe kerk ingaan met die inwyding, dan sê ek, "Wat sê julle nou, my ma se kinders?" Want weet jy wat? Ek het 27 jaar gewag. Wie het deurgemaak wat ek in Rosestraat 1 Parkstraat deurgegaan het? Hè? Hulle. Nee my ma, hulle gaan 'n surprise kry. Kyk, ek is mos regtig nou die man wat gepraat. Onthou vir 27 jaar het ek houe gekry. Die Here het my sterk gemaak, gebruik. So I don't care anymore. Ek kan maar net aan, ek doen net die Here se werk. Amen. Here doen net u werk. Dit is wat jy moet doen. Te veel mense hou mense dop. Dop, ja. En dan kom hulle tot 'n val. Nee, jou tannie Selma sal hemel toe gaan met al haar blessings wat God gaan. Prys die Here. Die Here gaan my seën. Maar ek sal hemel toe gaan. Maar dis nie my goed nie. Hey. Dit bly God se goed. Amen. Dink julle die nuwe kerk in die grond is eintlik myne op die boeke, ja. Maar dis Jesus. Maar dis Amen. Amen. Dis Jesus se kerk. Die Here het gesê ons moet op die bord daar buite sit Jesus se kerk. Amen. Dis sy kerk. Amen. Hy gee maar net die geld om die kerk te bou. Amen. Hy gee maar net vir my omdat ek gehoorsaam was. Hæ? Dit wys vir jou as jy ongehoorsaam is. Moenie dink jy gaan iets kry nie. Ek wil jou sê ongehoorsame mense kry zulks, man. Gehoorsame mense kry. Ja. En as julle bly saam met my. Baie. Hæ? Ek is bly. Hey. Ek het gehoor jy is hulle bly. Hulle het ons gesê, daai pastoor se vrou daaronder, haar kop is nie reg, sy is mal. Waar gaan so 'n arm antie 'n kerk bou? Man, oumie, dan gaan ek gaan daar in die strate hardloop, né, en die Here prys. En dan gaan ek heeltemal mal. Dan gaan hulle sê hoofskrif. Wat sê ja, ek word ook 'n koerantjie. I don't know. Dan gaan hulle sê nou is my vrou heeltemal. Maar hier is baie vroue wat in tante is. Oh, maar nee. Sit dan maar daar. Ah ja, die Here. Ek skuil maar net by U, o Heer. Ek skuil maar net by U. Hoor ons van U. Ek skuil maar net by U. Ai, dankie Here. Ek skuil maar net by U, o Heer. Ek skuil maar net by U. Hoor ons van U. Ek skuil maar net by U. Right in my Dankie Here vir genade. Right almighty. Dankie Here, dankie Here. Dankie Here, dankie Here, dankie Here. Dankie Here, dankie Here, dankie Here. Halleluja. Halleluja, Here, ons prys U. Here, ons prys U. Yes, Lord. Versterk ons, Here, met ons Asseblief, Here. Jesus. Here, moet U vir ons 'n stukkie brood in die hemel gee vanmôre. Ons het U so nodig vanmôre, Yes, Here. Lord. Wil U nie vanmôre net weer met die Here praat? Vir hom sê hoe lief jy het hom net so min keer is, Here. Ja. Erken vanmôre jou afhanklikheid in die God vanmôre. Jesus, Jesus, ek het U so nodig, Here. Wat is die mens dat U aan ons dink? Die mens se kind, Ja, Here. dat U met ons bemoeienis maak. Jesus. Ek eer U vanmôre met harte, Vader. Dankie, Suster Selma, die Here sal vir jou sorg tot die dag wat jy jou kop kom neerlê. Hy sal die kraaie aangaande jou bevel gee Oh, om vir Here, jou te dankie sorg. vir die woord. Dankie. Met daardie lied groet ek ons Vader van die huis, ons Moeder van die huis. Ek groet die blomtent van die Here. U weet, ek is so dankbaar teenoor hierdie God. Ek kan nie anders om net by hom te skuil nie. Ja. Ek het nie 'n ander plek wat ek kan by skuil nie. Jy weet, Woensdag het ek 62 geword. Prys die Here. Jong. Ek is so dankbaar vir die Here vir 'n jaar by my lewe. Ja. Ek dink daar's baie mense wat nie eens 50 of 60 sien nie. Ek is meer 21 nie, my suster. Jo. Mense sterf so jonk Ja, die waarheid. en dan het hulle nie eens hulle saak met die Here gemaak. Hoor daar. Oh, dankie. Jy weet, hierdie paar dae wat ek met die kinders was, ek het my gate uitgeniet. Ja. My kinders is baie korrig. Vir my seun. Hy en sy meisie het winkel toe gegaan Woensdagoggend en hulle kom terug met die koek. En ek sê my kind, maar dit was ons nog nie nodig nie. Toe mami 60 gewees het, het ek 'n groot party gegee. Ja. Hy sê mami, ek was nie by mami se 60ste Ja. verjaarsdag. Hoor daar. Dis nou wat jy Die tyd toe ek 60 word, was hy in die tronk dierbaar is. Ai foto. En hy het 'n video gemaak, ek het vir suster Annetjie gewys, sy is baie komieklik. En hy het toe die twee lighters, maar braak het brand en hy sing happy birthday. En hy sê, Annetjie, maar blaas. Oh, nou moet ek die twee lighters doodblaas. Maar ek het my geniet. Ja. Ewen my eggenoot se suster was ook daar. Ons het 'n lekker, lekker tyd saam gehad. Jy weet wat ek wil vir u vanmôre sê? Maandagoggend, nag, nee, Sondagnag. Ek kon nie slaap in die huisie. En ek staan op so wat 3 o'clock in die nag. Dis is nou eintlik my bidtyd, suster Annetjie. Maar ek staan op. Ek het heel nag wakker gelê, kon nie slaap nie. En ek begin nou bid die huis uit. Mense, ek bid die huis uit. En ek voel daar's iets in die huis. Ek maak die deure oop, ek gaan agteruit. Ek maak oop, ek sit die vyand uit. Ek sê die vyand behoort nie in die woning. En ek sit hom uit die waar is. En die next dag slaap ons lekker. Die maandag en nag skrik ek wakker ook dieselfde tyd. En ek is op pad na die toilet toe. Maar ek wil vir julle sê, die gees van die Here sê vir my, gaan kyk wat hier aangaan. Nou die hoofslaapkamer, my dogter slaap daar en dan my seun en my kleinkind slaap in die voorhuis op die twee couches. En dan my dogter en dan my seun se girlfriend en haar suster slaap op die bed en dan nog sy dogter slaap ook by hulle in die kamer. En ek kom in die kamer, u weet nie waar is my hart was verskriklik seer. Hier slaap hulle nou saam soos man en vrou. Oh. Ek vra wat gaan hier aan? Nie in my huis laat ek dit. Ek sê die, ek sê vir my dogter, dis mos jou huisie man. Dis lekker. Sy kan nie dit doen in die man se huisie. Want sy het mos nou 'n nuwe boyfriend. En ek sê sy kan nie dit doen nie. Ja, man, ja. Ek sê God maak my wakker om te wys wat is julle besig om te doen. Ja. Nee, man. Ek sê vir my seun, sy het die meisie verwagting gemaak, trou man. Trou met die meisie. Julle kan nie so lewe nie. Ek kan nie sê ek is 'n kind van God, maar my Jerusalem is te mekaar. Ja, ja, nee, dis waar. Hoe kan ek iemand anders se kind op sy plek sit, maar my kinders lewe soos varke? Dis waar. En weet jy, ek het so gehuil, pastor, ek my hart was verbitter. Ai. Ek sê die Here het my oë opgemaak om te sien wat julle Wat doen. aangaan hier? Jy weet ek kon met hulle praat. En my seun sê vir my mami, ek weet dit wat ek gedoen het vandag is verkeerd. Want hy sê hy het vir sy meisie gesê as ons na my ma toe gaan, my ma het rules. Ja, rules, ja, Dis die rules. My waarheid. ma het rules, my Dis- ma laat die dinge toe in haar huisie. Dis reg, mam. Die man is my een broer. Hy is nie vandag meer daar nie. Hy was bitter kwaad vir my oor 'n sigaret op my stoeproek. Ek het vir hom gesê jy rook hier in my plekkie man. Gaan staan buitekant my hek en gaan rook jy daar. Ja. Want ek is 'n kind van God man. Die man is jy kan nie toelaat dat die vyand kom oorvat in jou huis Ja, dis nie. die waarheid. Jy kan nie daai toelaat nie. Dis die Wat 'n waarheid. kind van God is ek dan as my kinders sit en suip in my huis? Dis die waarheid. Waarheid. Die waarheid. Ek is dan 'n voorbeeld vir my kinders. Yes. En ek wil vir julle sê, ons kan nie hand aan hand met die vyand staan. Nee, jy kan nie. Jy kan nie. Nee, as jy 'n kind van God Nee, jy is. kan nie. Jy kan nie hand aan hand stap met die duiwel nie. Daarvoor het ek gesê die lied wat ek gesing het, ek skuil by die Here. Want hy is die een wat my elke oggend wakker maak. Hy is die een wat 'n jaar by my lewe gevoeg het wat niemand anders kan doen nie. Prys die Here. Hy is die een wat my elke dag dra. Hy maak my elke môre wakker. Hy gee vir my sterkte en krag om deur die dag te gaan. Wat 'n voorbeeld gaan ek dan wees vir ander mense daar buite as my eie Jerusalem O, dit is baie sleg. Dit wat as Yes, dis waar. Is by tyd dat 'n mens jou eie Jerusalem moet regkry. Dit is die waarheid. Want hoe gaan ek dan hemel toe as ek dan nie my eie Jerusalem kan Dis die regmaak? waarheid. Ek gaan nie die koninkryk van God Nee, sien gaan nie. nie, mens gaan nie. Jy weet hierbaar is ek het 'n fantastiese tyd gehad, irrespectief met wat gebeur het, want die wat ek gesien het. Maar die Here wou net my oë oopmaak, pastor. God wil my oë oopmaak. Amen. Prys die Ek het vir my seun gesê, jy kan nie sê jy dien die Here. Is En waar. kyk wat doen sy nie. Want dit wat sy doen is nie reg nie. Is waar, is reg moeder. Amen. Prys. Ek het my dogter gesê sy sal moet uitkom. Kom uit die man se huis uit. Ja. Kry vir jou 'n plek want dis jou huisie. Yes. Sy kan nie maak in die huis soos sy wil nie. Nee. Irrespectief of hy die rent betaal. Dit is Kom uit hierdie huis uit. Sy behoort nie hier nie. Ek het vir haar gesê ek gee jou 'n kans, gee kry vir jou 'n plek anders kom haal ek jou hierso. Dan gaan jy by my kom bly en sy weet mos by my gaan jy nie die dinge kan doen. die rule, die rule. Verstaan jy? Amen. As ons die reëls in ons huis Jy het, moet reëls hê. dan gaan die kinders oor ons Is die waarheid, hulle gaan voor jou kop. Die kinders gaan later want dit jou voor die bors gryp. Hulle gaan. Ons moet ons staan Hulle doen dit. vat in die Here. Amen. Ek dra size 8 skoen dierbaar is, maar laat ek vir u sê, hy vat vir my. Hy gaan nie vir iemand anders vat nie. En met hierdie size 8 skoene staan ek op. Dis reg. Dit My is platte van my voete. Dis reg. My pa het 'n size 11 gedra. My pa se skoene was spesiaal vir hom gemaak, want my pa was 'n verskriklike groot man. Hy kon nie by 'n deur inkom nie. Hy moes brug. Maar moet vir julle sê, laat toe dat die Here julle lewe bestuur. is waar. Ons kan nie toelaat dat die vyand as jy net so 'n plekkie oopmaak vir die Ja, vyand. net 'n klein Net 'n klein plekkie, hy het net 'n klein plekkie nodig. Dan gaan hy jou lewe destrooi. Dit is So. Ek het gehoor van 'n ander tannie ook aan Amana wat ook gesterf het. Ek het baie bitter gevoel, pastor, want sy bly so om met haar naby by die suster hulle. Want sy was in die hospitaal en toe sê ek, "Jene, om te dink ek het sy het nog lekker gesit en was selfs op die stoel. Kyk, suster Annetjie, sy weet nie wat sy môre gaan wees nie. Ja, is waar met jou. Sy is vandag hier, môre is sy nie meer daar nie. Amen. So ons moet as kinders van God moet reg lewe. Yes, Lord. Ons moet reg lewe met God. So die dag as die Here jou kom haal, dan weet jy waar toe. Dit is Help ons. Jy weet waar ons toe moet jy reg gaan. lewe. Ek sê elke dag vir die Here, Here, ek weet nie wanneer my tyd gaan kom nie. Ek het vir die Here gesê, bes moontlik is dit die tyd wanneer ons met die kinders, miskien gaan ek na dit. Ek weet nie. I don't know. But I know where my help comes from. And it comes from the Lord. Yes, Lord. Van niemand anders nie. Amen. Ek kan op niemand anders vertrou. Amen. Net op Nee, jy die kan God. nie. Ek wil vir julle bemoedig, man. Staan vas in die Here. Amen. Staan op julle se voete. Moenie laat die vyand vir julle 'n ander storie vertel nie, want daar's net een waarheid. Dit is Daar's net een waarheid en sy naam is Jesus. Amen. Amen. Halleluja. Ek het nooit gedink ek gaan opstaan en aan die preekstoel moet hang om te staan nie. Maar prys die Here, dit is so waard en genodig. Mag Jesus ons help dat ons skoon en rein voor hom sal wees. Hy kom vir 'n skoon kerk. Amen. Hy kom vir skoon mense. Mag die Here ons help, prys die Here. My tema vanmôre, God gee skatte in die donkerheid. Wanneer dit op die donkerste is, dan breek God sy lig deur. Ons het vanmôre Halleluja. Jesaja 45 vers 1. Here, ek bid dat U hierdie woord sal salf en seën. Here, steek my vanmôre weg agter die ou liewe kruis. Here, dat dit nie ek sal wees nie, maar dat Jesus sal wees. Amen. Het julle Jesaja 45 vers 1? Hy sê, so sê die Here aan sy gesalfde aan Kores, wie se regterhand ek gevat het, om nasies voor hom neer te werp, terwyl ek die lending van die konings losgord, om voor hom deure oop te maak, en poorte sal nie gesluit bly nie. God sê vanmôre, jy is kosbaar. God wil vanmôre vir jou sê, ek doen dinge vir jou wat geen mens vir jou kan doen. Kan ons amen sê daarvoor? Amen. Kan jy vanmôre terugkyk en sê, tot hier toe het God my gedra? Amen. En ek wil vanmôre vir jou sê, hy is die God wat sal volhard tot die einde toe. Hy sal ons nooit begewe en nooit verlaat nie. Dis ons wat padbreek kom word. Padwiel. Is dit waar? God se woord sê, jy dryf so stadig weg. Jy dink nog jy is die ou, dan is jy die vrot ou. Is dit waar, kind van die Here? Ek self sal voor jou uitgaan en hoogtes gelyk maak probeer. Elke hoogte in jou lewe, vra vir die Here, Here Jesus, hierdie hoogte, hierdie ding wat tussen my en U is, Here, hierdie ding wat verhinder dat ek nie deurbreek soos ek die, wie van julle bid nog soos julle gebid het toe julle tot bekering gekom het? Dan wil ek vanmôre vir jou sê, vra God, Here, kom breek hierdie mure af. Weet jy, baie keer is hierdie selfoon, my vrou weet, is dit die muur tussen my en my gebed. Want ek is so besig met die dinge van die Here, dat ek nie besig is met die Here van die dinge nie. Is dit waar vanmôre? Ek wil nou gou nog vir hierdie ene bemoedigende woord gee. Wanneer laas het ek gesê, Here God, help my, dat ek reg sal wees om in te gaan. God se woord sê, baie sal probeer, maar min sal ingaan. Weet jy, die kerk maak het vandag so breed. Ag, wat een keer 'n ou kindjie van die Jesus, altyd 'n kind van die Here. God se woord sê, stry hard om in te gaan. Amen. Amen. Ek self sal voor jou uitgaan en hoogtes gelyk maak. Koperdeure sal ek verbreek. Hoor jy vanmôre? Koperdeure, dit wat onmoontlik is. Hierdie koperdeur in jou lewe. Here, ek sit met hierdie probleem. Here, ek is 'n skinderbek. Ekskuus man, ek noem 'n ding op sy naam. Here, ek is 'n skinderbek. Gaan na die Here toe en sê, Here, breek hierdie koperdeur. Weet jy, baie keer is hierdie ding 'n vloek van die kind, van die ouer na die kind toe. Want ouma het geskinder. En mamma het geskinder. En dogters kinder en kinders kinder. Dit is 'n ding wat moet gebreek word oor hierdie mense. Hoe breek jy dit? Gaan na die Here toe en sê, Here, hierdie koperdeur. Here, help my dat ek 'n verfoeisel sal kry in skindery. Is dit waar vanmôre? Ek noem vanmôre skinder, maar daar is so baie ander goede. Ander goed, ja. Is dit waar? Wat jy nie gedagte het vir iemand wat swaar kry nie. Solank dit met my goed gaan, dan is ek alright. Ja? Weet jy, die kerk sit vol daarvan. Baie waar. Is dit waar vanmôre? As ek as die pastoor net kan kry. Weet jy wat, ons praat so baie kere dinge, doen ons dit nie. Vanoggend praat die Here met my. En Suster Sina, ons het volgende, nou Sondag het ons ons ete. En ek weet, hulle het haar kaartjie gesteel en al haar geld getrek. En sy sê 'n ding, sy sê, Suster Selma, ek kan nie die maand my tiende betaal nie. Ek sê, my dierbare, daai tiende wat jy wil betaal, ek vat dit en gaan eet daarmee. Want ek het verlede week gesê, ons moet nie sê dis haar eie skuld nie. Wie van julle het al gesê, ouma Sina, het jy 'n broodjie om te eet? Amen. Hoor gou, die liefde begin by die huis van God. Is dit waar vanmôre? Ons praat, o Here, seën my. Maar ons is nie 'n seën vir ander mense. Is waar, pastoor? As ek net kan kry. Is waar? Jo, man, ek wil dit sê vanmôre, ek stuur elke oggend boodskapies uit. Ek kry gereeld van predikers 'n boodskap. Dan gee hulle bang besonderhede saam. God moet my help, man. God sal vir my voorsien tot die dag dat ek sterf. My liewe boetie sê nou die dag ons moet hierso sit. Elkeen moet R5 gee, dan kry ek 'n klomp geld. Ek sê nee broer, die Here het my deurgedra tot nou. Here, ja. Amen. Weet jy wat, ek het al gesien as daar niks in die bank is nie. En hierdie engel van my, sy gaan na my kantoor toe. Daar gebeur daar dinge. Prys die Here. As sy terugkom, dan kom sy vol moed en spoed. As sy vir my die horlosie ag, self van haar gelei. As sy ja, sy hoor haar gaan hy nou af. Gaan hy af. Amen. Ek wil vir jou sê, waar kom jou hulp vandaan? Van die mense of van God af? Hy is in staat om, man, al preek ek tot vanaand toe, maar ons kry nie warm nie, prys die Here. Hy breek ysterdeure, ystergrendels is by God nie. Het kan nie. Yes. Dit is nie onmoontlik by God nie. Maar weet jy, ons sit met die ysterdeure omdat ons dit vir onsself wil. Ag, ek is nou maar introvert of wat se ver, ek weet nie. Maar ek gee dit vir die Here. Prys God, ek kan nie al hierdie woorde gebruik nie. Ek struikel so. Hy is in staat om ystergrendels stukkend te slaan. Amen. Hy speel nie met ystergrendels. Yes. Ons sukkel jare. Met ja. Jare man, ek wil vir jou sê, ek was nou 'n roker en 'n suiper man. Ek sê dit sommer. Ja, ek is 'n suiper. 95 sigarette op 'n dag, Paul Revere. Hy ou op die perd. Ek het daai perd gery. Op 'n dag. Maar kom toe ek ophou rook, toe bel my neefie my. Hy werk by Rembrandt. Rembrandt van Rijn. Hy sê vir my, Handjie, jy moet weer begin rook, jong, my bonus is in sy mooi. Hoor gou mooi. Oordeel ek iemand wat rook? Nooit. Nee, pastoor. Want met die oordeel wat ek oordeel, sal ek geoordeel. Amen. Amen. As jy nog nie gerook het, jy weet jy nie wat is rook. As waar, As jy pastoor, waar as is waar. net God wat As jou jy kan nog geen uitding was, jy moet jy. Hoor gou mooi man, ek het familie wat rook. Dan sê hulle vir my, hoor ek gaan net daar buite kan die hek staan en dan sê ek dankie my boetie. Jesus. Ek sal nooit iemand aanstoot gee wat rook nie, Dis waar, want ek het pastoor. self Jy was gerook. daar, ja. Is dit waar? Baie baie pastoor. O, kind van God, mag God se genade, God se liefde weer passie word in ons. En mens, yes. Weet jy wat, my ma het eendag, toe kom 'n buurman na my toe en hy vloek hier in my huis. Ek sê nee man, jy vloek nie so met my ma sien nie. Sê vir my respek het, jy het respek vir my ma. En hy terra nog en my ma het my in die hand want sy ken my. En ek vat hom en ek sit hom mooi uit by die hek, prys die Here, want die ou viervoeter gaan buitekant loop. En my ma sê nee my kind. Jy gaan hier om te bearbei. Ek sê maar ek kom nou bemoer my. Prys die Here. Sy sê vir my, jy moet leer dat God Jesus se oë in jou geplaas het. Ja. Dat jy deur Jesus se oë kyk. Ek sê ja mamma, nou gaan hy respek en my ma sê jy het niks respek vir jou nie. Amen. Hoor gou wat sê Ja, dis waar. Jesaja 45 vers 3. En ek sal jou die skatte gee wat in die donkerte is. Dis Jesus wat praat vanmôre. En ek sal jou die skatte gee wat in die donkerte is en die verborgde rykdom. Suster Selma het vanmôre oor jou geprofeteer. Jy worry baie. Nee, moenie worry Jy nie. moenie worry nie. Verborgde skatte Gaan voorsien. sal God vir jou gee. Is dit waar Bietjie by vanmôre? bietjie maar dit sal kom. Ja, ander pastoor het gepraat. As God vir jou alles gee op een slag, dan gaan die wolwe jou versteur. Dit is pastoor. Die ongedierte vreet Gaan jou. jou ja. Want jy raak gewoond aan die Aan lekkerte. dit Ja, ja. ja, die lekker. Baie Ja, waar. Ek weet as my geld deurkom, die Here weet ek sit 5 jaar hier. Ek het nooit uit die dorp uit gaan nie as ek geld het. Ja, pastoor. Ek het nog net 2 keer uit die dorp uit. Die eerste keer toe ek ry broer, ek is heel verboureerd. Ek weet nie of ek moet so sit en bestuur of wat nie. Daar kry ek nog 'n Spitfire op. Dit kos my dubbel, prys die Here. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, my broer sê hy voel tog, weet jy, julle is daarom vasgebind op hout gesit. Ek sê jonge, het jy gesien 'n jong hings as jong goed groen gevoer het en hy kom los, dan moet jy hom sien, prys die Here. Maar jy's oud man, jy gaan sterf. Nee, maar God het gesê. Ek weet jy wat, iemand bel my en sê ja, die persoon se broer is baie siek, ek moet gaan bid. Ek het julle verlede week. Ek het 'n vrou wat die gees optel. Sy sê jy sit jou voete nie in daai mense se huisie. Ek sê hoekom nie? Sy sê die Here sê vir my jy gaan nie so. Nee, ek sou nie die huis se sleutel vir hom gegee het nie. Ek sê laat ek gaan. Sy sê nee, as jy uitgaan dan sluit ek toe, jy kom nie weer in nie. Want God sê ek moet jou waarsku. Ja, ja. God sê van die foon en ons bel hulle. Ek bel hulle, ons gebruik nagmaal saam met hulle. Ek sien hom nou die dag in die hospitaal toe kom gaan kyk. Hy sê nee, ek kan nie onthou of hulle nagmaal gebruik het. Ek sê, Selma het vir my gesê hulle lieg, maar hulle gebruik nie nagmaal nie. Maar hoor gou mooi, ek het hom weer genooi. Ek het hom weer genooi. Die dood klop so. Waar is hy vanmôre? Weet jy, ek wil dit sê vanmôre. Sy boetie kom eendag, kom saam broer Willa van Citrusdal, jy kan hom onthou. Hulle kom die aand in, die Here praat daai aand. Weet jy wat bid ek, dat die Here weer in die plek sal praat. Amen. Dat God se vrees weer sal terugkom, maar al preek ek vandag die hele dag. Ja, pastoor. Dat God se vrees weer sal terugkom by my eers. Ja. Want die ding moet by my begin. Yes. Weet jy, God praat daai aand en God sê jou, jy het op die einde gekom van jou lewe. Voetstappe gaan min. Jou voetstappe gaan ophou. Jy gaan nie weer die voorreg hê om hier te kom sit nie. Ja. En sy verloofde spring haar agterop en sy skreeu jou valse profeet. Maar toe hulle uit die kar uitklim, toe sy, dit lyk sy het uit die wyntuin uitgeval, sy stink van die drank. En een van my gemeentelede wil haar pak gee, ek wou stop. Stop, speak op. Dit was die Sondag aand. Die Woensdag aand hou hulle bid hier op Citrusdal. Hy bel vir broer Willa. Hy sê ek kan nie vanaand kom nie, ek is opgewerk, sy pa het hom laat werk. Ek is opgewerk. Hy sê maar ek en my verloofde gaan Bybel lees en saam bid. En hy was baie lief vir daai liedjie van Dani Botha, die Houtkruis. En hulle bid saam en hy sê vir haar, sit daai liedjie op. Hy sê terwyl die liedjie speel, gaan maak gou vir my 'n koppie tee. Toe sy uitloop by die deur, toe hoor sy iets val. Toe sy terugkom, toe lê hy 32, toe sy dood. God sê Sondag, jou voetstappe gaan min word. Hy het so gesê. Maar ja. En hy sterf. Ek sê vir hom, ek sê, kan jy onthou jou boetie? Ek sê, God klop in jou hart, my boetie. Jy kan my weglaat. Ja. Maar hierdie dag sal eendag vir jou. Of teen jou. Ja. Pas op, pas Ek het gekom. Ek het moeite gemaak, man. As ek daartoe gaan, ek gaan net so, ek is nie 'n pastoor wat nou 'n tie opsit en 'n baadjie aantrek nie. Die broer weet ek loop maar met 'n kort broek op. Amen, prys die Here. Want ek is wie ek is, man. Dis maar hier wat ek so warm staan en kry. Prys die Here. Maar trek my suster self sê vanmôre, ek trek net mooi kerk toe aan. Die res van die week is my klere nie so baie alright nie. Ja, suster Hoor gou mooi vanmôre, een oggend. Ek wil vanmôre in die Here wil ek breek. Een oggend praat die Here hier. Suster Annie Kele bly daai tyd in Springbok. En die Here gee vir elke persoon 'n boodskap, 'n profesie boodskap. En die Here sê 'n jong gesiene broer gaan skielik sterf. En toe die Here dit vir my sê, die volgende oomblik, toe sien ek hoe ry die lykswa, dan kom hy terug. Hoe ry karre, dan kom hulle terug. En ek sê die Here sê die begrafnisdiens gaan deur mekaar wees. Annetjie is nog op pad Springbok toe bel pastoor Hardes. Toe sê hy vir my, jong gesiene boertjie, het net, toe ons uit die, net verby is daar, is hy dood. 'n Lorry drywer het in die slaap geraak, hy ry en kyk na sy plaas. En die lorry drywer ry bo oor hom. Hy is op slag dood. Hulle sê die Here het 'n fout gemaak. God maak nie fout nie. As God jou kom haal, dan kom haal hy jou. Jy moet gereed wees. Hy weet wat hy doen. Hoor gou mooi. Hoor gou mooi. En God en hy sterf. Hy sê nie maar God het fout gemaak. Hy sê ja maar hulle gooi rooi matte uit. Want hy gaan die derde dag gaan hy opstaan. Hy loop met die trompette en blaas. O, Here. Nee, hy is begrawe. Hy is weg. As God gesê dit is die laaste, Ja. dan is dit die laaste. Maar hy het gegooi. Baie waar. Ek sal vir julle skatte gee in die donker. Ek sê vanmôre dankie Here. Dankie, Here. Baie dankie. Dit wat jy het, is net genade. Amen. Amen. Dit wat jy is, Is net geleen. Amen. Nog so waar. Amen. Net geleen. Hoor gou mooi. Hy sê, en ek sê hoe skatte gee wat in die donkerte is en 'n verbond en die verborgde rykdom, sodat jy kan weet dat ek die Here is wat jou by jou naam roep, die God van Israel. Weet jy wat, kind van die Here, ek kan nie meer wag vir die dag van die geld. Nee. Want ek gaan vertel. Maar Jesus voorsien nog. Weet jy, die Here het nou 'n rukkie terug gesê, as die wêreld vir hierdie kerk wil gegee het, was dit nie so wonderwerk nie. Maar omdat God dit gegee het, gaan daar getuie wees. Yes, Weet absoluut. jy, er was twee mense, as ek nou skielik kan aan dink, 'n boer in Verliersdorp. Ja. En een Wag gou, hy bel my. En die ander een was waar? Van op sy kant toe. Ja. Namakwaland. Waar Verliersdorp? Daar. O, okay, wag gou. Die een in Verliersdorp. Hy bel iemand. Die man gaan sien hom en hy sê, hoor hierso, maandag kan julle begin bou. Ek sal alles betaal. Ja. Wow. Hy Saterdag ry hy. Hy ry onder 'n lorry in. Die lorry ry hom mors dood. Dit was nog nie God se tyd. Is dit tyd? Weet jy wat, want God van my en my vrou en ek hoop julle ook toets en kyk, julle Kyk, gaan ja. ons bly glo. Hoor Dit gou is. mooi. Ander boer hierso, Vredendal. Vredendal. Ek weet nie hoe toe kom ontmoet nie. Maar hy bel my. Hy bel my en hy sê vir my, ja, ons begin gesels en bid vir hom, sy boerdery en alles. Ja. En hy sê vir my, hulle het 'n gipsplek op sy plaas gekry. Hy gaan gips begin produseer. Gips het hulle Venus. Bene doen. En hy raak net stil en ek bel hom eendag en sy vrou tel op sy huil vreeslik. Sy sê, weet jy nie, hy is dood nie. Ek sê nee, wat? Hy sê, hy is gisteraand oorlede of vanoggend of gisteroggend vroeg. Hy het die pompe gaan aansit. En ek weet nie of hy doodgeskok het of wat nie. Ja. En hy sterf. En God sê, hierdie deur is nog nie julle deur nie. Nee, deur. Yes, Ek gaan absoluut. 'n ander 'n deur. Ander deur. Jy! Ek gaan 'n ander deur Amen, oopbreek. halleluja. En die mense sal moet herken. Amen. Baie waar. Jy sit vandag hier en sê, dit voel vir my, alles gaan verkeerd met my. Ek is nie donker, Steve. Keer terug na die Here te Boeta. Jesus. God het jou nog 'n kans gegee. Amen. Jy kon lank boontjies toe gegaan het. Waar het jou oë oop gegaan? Ja. Hoor mooi vanmôre. God praat met jou, God gee jou nog 'n kans. Nog 'n kans, ja. Ons speel met die Here. Oppas. Yes. Ons speel met die Here, ons dink nie wat ons lewe vir altyd. Waarheid, dis die waarheid. Hoekom gaan alles verkeerd met my? Jy doen dan alles wat verkeerd is, doen jy. Ja, jy doen nie Hoe reg. kan dit goed gaan met jou? Doen nie reg. Jy het vergeet om eers Jesus te soek in Ja, jouself. soek eers die Here. Mense koop plekke, dan val hulle onder deur. Ja, dis waar, maar jy Dan ken vra die Here hoekom. En toe die Here gesê, Dis waar. alles is donker en In Afrikaans sê ons dit het nag vir my geword. Ja, nou. Wie het al op daai plek gekom wat sê nou is dit dan nag vir my? Nou het alles nag geword. Die gordyne is toe en die ligte is af, hier gaan niks aan nie. Maar weet jy, in daai donkerte nie, en nou die Here aan. As dan waar En hy pastoor. breek deur vir jou. Yes, Hy laat toe halleluja. dat jy in die donkerte is en hom weer aanroep. Amen. Amen. My finansies is deurmekaar. My huwelik is nie soos dit behoort te wees nie. My verhouding met my kinders is aan die breekpunt. Ja. Here, gaan ek dit maak? Die pad is dan so smal. God het ons nie 'n breë pad beloof nie. Dis maar die kerk wat die breë pad gooi. Huh? Kom net soos jy is, en bly ook net soos jy is. Jy verander nie. Ja. Dis 'n kom saak, maar 'n verander saak. Alles saak. Ja, so pastor. Broer Willie getuig, broer Willie sê eendag hier, ek gaan sommer sê joh. Hy sê hierdie man is aan nou lief vir geld gewees. My geld is my geld, dis nou nog so. Hy trek 'n sent dat sy ore tyd, suster. Is dit waar, suster? Was reg, ons het kyk na ons besitting. Ja, nee. Ja, ek is ook maar. Hy sê maar die Here sê vir my ek moet my tiende begin gee. Om nie, hoe kry jy al vandag so hier rond? En ek sal jou die skatte gee. Sy kyk voor die Here. Amen. Om nie, bly net soos jy is. Ek sal kruip en kruip. En ek sal jou skatte gee. Want ons kerk is 'n ander kerk. Hier is ons lief vir mekaar. Ja, pastoor. Hierso aanvaar ons mekaar. Ja, net as ja. Julle aanvaar my dan met my boekpensie, man sê nou eendag maar trek jou pens in, dit lyk sleg. Ek sê jy het my nie gesien met 'n boggel nie, want as ek my pens intrek gaan ek 'n boggel hê. So vat my maar met my pens. Amen. Amen. En ek het 'n skat gegee wat in die donkerte is en die verborgde rykdom, sodat julle kan weet die Here is, dat ek die Here is wat jou by jou naam geroep het, die God van Israel. Yes. Rubentjie, hoor mooi, ek het nou die aand mooi met jou gepraat. Jy's 'n geroepene van God. Amen. Hou op om niks van jouself te dink. Dit is Want soos jy jouself sien, so sien ander dis mense. die waarheid. God het jou goed gemaak. As jy 'n wurmpie is, dan vang die mense Ja, vis God met het jou. jou goed gemaak met jou. Amen. Jy moet begin staan, man. Ek het jare gesukkel daarmee. Daai minderwaardigheidsduiwel. Ek is nie goed genoeg nie. Nee, maar God het my goed gemaak. Dit is Jou oor is te groot nie. Ek kan nou lekker hoor met die ore. God sê hy wil vir ons skatte gee in die donkerte en verborgde rykdom, sodat julle kan weet dat ek die Here is. Jy moet nooit begin breek met dit wat jy gekry het Nee, nie, moet hoor. nooit nooit. Moenie breek met jou werk wat jy Ja, gekry het. nee. Sê vir die Here dankie vir hierdie werk. Is waar. Hoor jy my boetie Bertie? Jy moet vir die Here alreeds begin dankie sê. Dankie Ja. Dat die Here hierdie dorp in jou hande sal gee. Is waar, is waar. Dat jy hier kameras gaan opsit dat die hele dorp kan sien. Prys die Here. Prys die Halleluja. Here. Sê dit vir die Here. Sê Here, ek het 'n visie. Ja, jy het 'n visie. Maar Here, ek wil U in my visie ken. Ja. Ja. Dit help nie ons het visie en die Here sit buitekant. Ja, die Here moet binne wees. Yes. Dierbaar is as ons op die woord donkerheid of duisternis afkom in die Bybel, dan dink ons aan die negatiewe dinge, sonde. Is dit waar? Ja. Jy is wat jy is omdat die sonde jou het. Nee man, die duiwel het jou, kom net uit onder die duiwel. Ja, presies. Prys die Here. Sonde byvoorbeeld siekte, stryd, probleme. Donkerheid is soms die oorsaak van hierdie dinge in jou lewe. Ek kan nie vir die Here sê, Here, hoekom sukkel ek met my bors nie? Ek het mos geweet, ek het gesien my pa het hom gesien, maar nog steeds het ek, jy rook, jy's 'n sakker, die duiwel rook, jy suig hom net. 'n Ander pastoor het vir ons so gesê, amen, prys die Here. Maar ek het hom gekap, ek het power weer gewerk. Ek het altyd geglo as ek 'n ding doen, dan doen ek hom reg. Dis hoekom ek nou wil reg doen in die Ja, Here. pastoor, is waar. Toe hulle vir my brief stuur en sê jy sou 65, jy moet klaar maak. Toe sê ek, sê suster Selma, klaar maak. Ek is nog 100. Ons gaan nie retire nie, ons gaan refire. Ons gaan Amen. aan na 100 toe, prys die Here. Amen. Nou ek het hier weide, ek moet maar net aangaan, want die Lani sê jy moet aangaan, prys die Here. Halleluja, prys die Here. Bid vir my asseblief tog. Prys die Here. Donkerheid is soms die oorsaak van dinge wat in die lewe is. Maar hoor gou mooi. 'n Diamant. Jy kan nie 'n diamant se mooiheid sien as jy hom so kyk nie. Maar as jy hom teen 'n donker agtergrond, dan kom die pragt in. Is ja. Is waar. Weet jy wat, baie keer laat God toe dat ons in die donkerte is. Ja. Dat mense kan sien in die donkerte dien hy nog die Here. Weet jy wanneer sien jy of iemand die Here dien? As hy in die donkerte by die Here skyn. Dan waar, pastoor. As die donkerte jou nie oorval Ja, en jy self begin donker raak. In die donkerte moet ons skyn. dat ons skyn ja, pastoor. Ek gaan 'n ding sê vanoggend, man. Hoe skyn ons op Portable? O, baie waar. Dat jy al nie skyn in jou huis nie. Nee. O, dis kruis kyk die heel dag en ek weet nie wat se kyk die heel dag nie. Maar buitekant doen jy niks vir die Here nie. Met jou liggie skyn. Ek gaan dit sê vanmôre, man. So skrik kom ons skrik wakker. Amen. Daar is siele buitekant wat verlore Wat gaan. verlore gaan ja, pastoor. Ek is nou die dag by 'n gemeente lid en ek klim in die bakkie en ek sien daar staan 'n man. En ek stap vol moed na hom toe, toe ek by hom kom, toe hoor ek die man praat Engels. Ek dink, Here help my. Want my Engels is vol hier en vol daai. Ek sê, hey, sorry my dierbare. Maar my Engels is vir self-defense. Dit werk nogal hoor. En ek vang hom en hy begin te lag. Ek sê vir hom, man, jy is baie welkom, kom besoek ons. Weet jy wat, hy is nie vanoggend hier nie. Maar in my hart voel ek, Here, ek het my deel. Ek het my deel gedoen. Dis so, pastoor. Ek gaan volgende week gaan. Hoeveel weke is verby? Maar ons gaan nie. Ah, is waar. En Jesus kom en ons moet daai ou liedjie wat ons gesing het, moet ek gaan met liefde hande. Moet ek so my God ontmoet. My God ontmoet. Weet jy, ek weet nie, die Here het iets in my hart gesit. Ek sê, as dit by predik kom, staan ek heel agter. Dit lyk ek het nog nie eens gestaar nie. Maar hoor mooi, in my binneste brand daar 'n vuur om 'n siel vir die Here toe te bring. Ja. Amen. Amen. En daar het 'n profesie vir my uitgegaan. Uitgegaan, ja. As ek in die hemel kom bid, dat ek hemel toe gaan. Pastoor Wally Frisbee, ons moderator, 'n man van God, soos ek min gesien het. Hy het eendag gesê, bid vir Wally Frisbee dat ek hemel toe gaan. En weet jy, daar gebeur iets in sy lewe en dan kom bitterheid in sy lewe. Jy moet oppas vir bitterheid. Bitterheid gooi jou vinnig van die pad. O, is En ek waar. bel hom eendag. En ek praat met hom, ek sê, pastoor, ek is baie lief vir jou. Ek het die grootste respek Respek en vir jou. ja. Want ek het respek vir meerdere godsmanne. Ja, pastoor. Maar jy moet 'n pad loop wat ek respek vir jou. Natuurlik. Moet jy nie gesê in die Kaap kry jy klomp evangeliste, maar is meer evangelaste. Is ja, pastoor. Hy sê as in hopies van 5 by mekaar. Prys die Here. Hoor gou mooi. Ek is met iemand wat God se woord wil draai nie, man. As waar, pastoor. Want die gedraaide woord gaan dit nie maak. Hy gaan nie, ja. Hy gaan my niks maak. Hy sê nou is die weg. Nou is hy Nou weg. is hy weg, ja. Amen. Amen. Kom ons lees Jesaja 50 vers 10. Wie is daar onder julle wat die Here vrees? Vrees jy waarlik vanmôre Jesus? Wat na die stem van sy knegg luister. Weet jy, iemand sê vir my, as dit hier in die woord staan nie, dan glo ek dit nie. Wat sê God se woord? Wat na die stem van sy knegg luister. God, ek het dit nou die dag gesê, God praat nie met die volk en sê, hoor hierso, maak nou 'n goue slang en dan hang julle hom op en almal wat daarna kyk en die slang pik jou, gaan nie sterf. Hy praat met sy knegg Moses. Wil ons nie vanmôre genade kry om vir die knegte te bid, dat die knegte weer by God kom? Ai, by God hoor, ja. Dat die knegte weer murg in hulle pype sal kry en na die regering toe gaan en sê, hoorie, dis die weg wat ons moet loop. Is dit waar vanmôre? Amen. Amen. Hy sê, luister, wat na die stem van sy knegg luister, wat in die duisternis wandel en geen ligstraal sien nie. Laat hy vertrou op die naam van die Here en steun op God. Ek sê weer dat ons vertroue in die Here Jesus Christus sal hê. Dat ons hom sal vertrou. Amen. Hier sien ons, dit is nie altyd sonde wat donkerheid veroorsaak het. Dank God. God praat nie hier met die sondaar nie. Hy praat met die kind van God wat besluit het, ek gaan die Here dien in heiligheid. Broer Hans sê altyd, daar's Christene en daar's kinders van God. Die een gaan onder 'n naam, die ander lewe die naam uit. Lewe jy die naam Jesus uit? Sondaars vrees nie God nie en luister nie na sy stem nie. Mense wat vas en bid, is ons nog by vas en bid of is dit ook al lankal gelos? Suster Annetjie. Dit is met ons wat God praat. 'n Pelgrimsreisiger se lewe is daar. In tye van donkerte en skaduweekolle. Ek praat nie van opsetlike sonde nie. Maar as ons ons sonde bely het en ons bely en laat staan, ons het 'n hoëpriester wat vir ons intree by God. Moet nie toelaat dat die duiwel, die oormoordenaar vir jou sê, God straf jou nie. As dit swaar gaan, moet nie sê God straf jou. Jy is maar net in die donker. Amen. Want God is besig om jou skatte te gee in daai donker. Wat is die grootste skat? Om te sê, weet jy, ek was vasgebind, broer, deur hierdie ding, maar die donkerte het gemaak dat ek oorwinning kry. Ons is aarde toe gebring, kind van die Here, om oorwinning te kry. Want ons almal het gesondig en dit ontbreek ons aan die heerlikheid van God. En is alleenlik God en hy alleen wat ons kan vrymaak van dit. Halleluja. Wat is die grootste sonde wat daar is? Sê my gou. Hoerery, oorspel, dagga, rook. Daar is net een, ongehoorsaamheid aan God se woord. As God sê ek moet spring, dan moet ek spring. As God vir my sê jy moet 27 jaar wag, Dan moet ek Dan moet ek wag. Jy moet wag. Soos ek self het nou net daar vir my gesê. Jy sê nooit weer, ek het net al weer verkeerd gepraat, ekskuus suster. Ons het 5 jaar hier gesit dat ons nêrens kan. Nee, Maar ek sê dit, die wil van die Here. ek sê dit, dat ek eendag kan sê, kan julle sien, Ja, God het pastoor. my gevoel. Yes, amen. Moet gewag het, ja. Hoor gou. Satan wil hê ons moet vinger na God wys en sê God haat ons. Hy straf ons, die duiwel lieg. Wat het ek net ook gesê? Deur die profesie het God gesê, my gedagtes aangaande julle is van voorspoed en seën. Sê vanmôre, dankie Here, U Dankie het van my. Here. Amen. Daar is 'n wonderlike skrifgie. As jou hart jou nie veroordeel nie, het jy vrymoedigheid voor God. Weet jy hoekom het ons nie vrymoedigheid om iets vir die Here te doen? Ons hart veroordeel ons. Is dit waar vanmôre? Wat gaan die mense sê? Man, te heng wat die mense sê, wat sê God? Is waar? Ek het nou so gebid, Here gee my hierdie boldness van my vrou. Ek is nou mensenliefhebber. Nee, ek is nie. Ek like se mens. En ek like se mens met my ook like. Miskien is dit goed, miskien sou ek 'n herder gewees het as ek nie die gesindheid gehad het nie. Suster Selma is 'n lone wolf, joh. Ek is 'n lone wolf, joh. Wat? Prys die Here. Ek moet maar een. In Jesus. Hier sê hy, ek gee vir julle skatte in die duisternis, die verborgde rykdomme, sodat julle kan weet dat ek die Here is. In jou donkerste tyd, Ja, Here. roep hom aan. Roep hom aan. Jy het miskien lanklaas geroep, maar ek wil vir jou sê, as jou tyd kom donker raak, Yes. hoorie man, ek is op die grens en ek is so ver van die Here af. Die Here is nie ooste, ek is nie weste. Dit drink net en dit rook net en dit vloek net. Ja. Wat ook in die hinderlaag is. Oh, Here. En daar is 180. En ons is 5 wat in die hinderlaag is. En hy is nag en hy kruisers kom so aangehardloop. Maar broer, dan speel jy nie met God nie. Dan roep jy. Halleluja. Dan is jy erkentlik. Yes. En sê, Here, as ek nou sterf, Here, wees my nog net eenmaal genadig. Halleluja. Hoor gemooi, ek sê daai dag. Ek sê, Here, as U my vanaand red, want as ek dat ek gebly lewe het, is God se genade. Hoor daar. Prys die Here. Die ander manne wat was, hulle spring in my lorry en hulle jaag weg, hulle los ons daar. Ons het voet geklap baie aand, seker omtrent 7 km het ek met die 10 km het ons gehardloop. Daar's 'n boesman, ek mag dit mos sê, dis mos wie hulle is. Hy hardloop, hy ding raak nie moeg nie. Hy steek hy so vas. Ek en Hansie en hy, ons as net die drie wat oor is. Hy luister, as hy Swapo, hy kom, Swapo, hy kom, dan gooi hy weer. Hoor goed mooi, Hansie is 'n klein ouetjie, ek dra sy rugsak, dra ek plus myne. Ek sien Hansie raak weer agter, ek gooi sy rugsak weg, ek gryp sy geweer, ek sê kom, ons hardloop, hy is 'n rouroof. Maar voor die tyd gee die Here my 'n kans. Ja. Ek sit seker van 5 tot 7. Sit ons so voor 'n groot omoramba. Hoor gou mooi. En ek hoor hierdie geluid. Hy so fluit. En Hansie sê vir my, wat fluit so? Ek sê sy voel, maar ek hoor daai is nie voel nie. Kantie is hulle besig om met mekaar te praat. En ek staar die lorry om te ry om in die dieper bosse te gaan stil. Ek is 'n sondaar. En God se Gees sê vir my stop. En ek klim uit en ek sit voor die koei, voel dit so draad heining ding, so dik ding, sy bonnet voor. En ek en Nancy gaan sit voor op hy ding, seker 80 meter van waar hulle sit. En ons wag vir die ander voertuie. En die een buffel se een van sy eisters wat so van die kant af op die agterwiel is gebreek. Daar sit 'n ander in en toe ons ry het ons in daai hinderraag en so skiet hulle ons. Ek is vierlik van voor af. Ek gee gas, ek maak nat. Is dik sand. Eerste twee jaag deur, een voor my. Hy maak 'n flop en hy gaan draai skeef. Want dit is, jy moet in hy, as jy uit daai spore uitgaan, dan sit jy. En ek hou vas. Ek slaat hom, jy sien net jam hoe goed wat uit agter uit die afkus uittrek. En ek stoot terug en Hansie spring uit. Voorkom kom keer en skiet sy skoen se sool weg en hy val en hy skreeu. En ek dog hulle het hom en ek spring uit. Ek en hy en die boesman sit agter 'n boom. 'n Broer, ons beklei vir die naaste plek aan die boom. Toe kom hy goed aan. Ek wil net vanaand sê, in my donkerste tyd, toe roep ek die Here aan. En ek maak 'n belofte voor die Here. Baie dankie, Here. En ek sê, Here, as U my hier red, sal ek vir U werk tot U my kom haal. Dankie, Here. Ek moet nie beloftes maak aan die Here. Ekskuus tog, net vergeet nie. Weet jy nie, Here God is so getrou, hy red my, want dis nie tyd wat ons kon doen. Dit is, pastoor. 3, hulle is 180. Ons hardloop daai aan. Ek is later op en ek sê vir die boesman, nou kan ek nie meer nie, en daar lê 'n groot boom wat omgeval het. En ons gaan lê onder daai boom en ek sien Hansie is hier by my. Daar is sulke groot motte op die grens. Ons het hom 'n piemot genoem. Hy pie op jou en maak hy sulke seere, sulke blase op jou. Daai wa gooi jy deur my bek en goed, ek lê doodstil. Ek het een patroon oor, ek lê met die geweer so. As ek voor hulle my vang, skiet ek myself. Weet jy, dat hulle verby my loop as ek my geweer uitsteek, dan trip ek hulle. God maak hulle oë toe. Prys die Here. Ons is, ek weet nie hoe lank hier toe kom die ander mense wat agter ons gekom het, 'n lang storie kort. Ja, pastoor. God het my deurgedra. Dis waar, halleluja. Dankie, Here. Ek maak 'n belofte en ek sê, Here, ek sal vir U werk tot ek sterf. En ek verander net so. Sê ag Here, ons moet baie sê dit. Ag Here, ek het net 'n ou grapie gemaak. Hy oppas. Maar as jy belofte gemaak het, God kom eis daai belofte. Hy sit ja. Weet jy, ons het bure. 'n Pastoor in, wat is hy van? Engelbrecht, Karen en Teens. Pastoor Karel Engelbrecht. Ja, Teens en Karen. En hy begin bid vir ons. Ons bly seer. Langs my gebly. Hoor daar. Vat ek het. Ja. Ja. Lang brandewyn glas. Hoor daar. Ek het nogal lemoen, ag, ysblokkies en 'n suurlemoentjie. Baie mooi. Want ek drink soos 'n danie. Na die eerste dop, dan gooi ek die suurlemoen daar, sypel soos 'n vark. Is dit waar? Is dit waar? Hoor gou mooi, en hulle kom klop daar by my toe, se vark meneer daar klaar by my. Sê vir my, hoor jy, wil jy nie saam met ons Kaap toe gaan nie? Dis hoekom man, as 'n ou my kap, as ek hom vra na die Here toe, dan lag ek, want ek het dit self Ja, gedoen. pastoor, dis waar. As sê die Here vir my, maar wat het jy gedoen? Wat het jy gedoen? Ek kan nie kwaad raak nie, dit was net so. Hy sê hulle gaan kyk vir kamer in die Kaap, ons het saamry. Ja. So ek die tyd van ons het sê ek sypel. Daar hou hulle bid hier, daar sit ek my radio klippaar, daar sê ek, honde, nou gaan ons aan dans. En hoor mooi vanmôre. Ons gaan kuier een aand by mense. Ek en broodjie. Ag, is nou net, ek sal weer terugkom hier nou. Gegetuig. Ja, prys die Wat Here. God vir my gedoen. Ja, amen. Amen. Huh? 'n Wolk van getuie. Ja, lekker loop oor. Huh? Ja. Ek was 'n vieslike sondaar. Ja, pastoor. Vrydag aande. As ons uit die werk uit kom, ek was 'n elektriesien. Klap aan. As ek klap huis toe ek en brood. Ja, druk is op baie. Dan staan ons by die deur. Is daar weer julle? Kom jy maak op hier by praat nie. Dan gaan ons in, dan vat ons. As hulle wat toemaak, dan kry hulle ons nie uit nie. Dan koop ek 'n bottel brandewyn. Oké, 'n half jackie of wat noem jy daai 750 nie, ek wil 'n liter hê. Sjoe. En hy koop 'n bottel ram. En dan praat hulle baie nonsens. Dan gaan ons huis toe. Hulle is ook maar. Dan maak ons vas hier. Maar praat hulle nonsens. 'n Pa sê uit, dan dra ons hom na sy bed toe. Ek het nie uitgepaas nie. Dan ry ek huis toe. Dan park ek my kar in die garage. Ek is skaam vir wat ek gedoen het. Ja, pastoor. Maar ek is dankbaar om te sien wat God gedoen het. Halleluja. Dan park ek my kar. Volgende oggend kry ek hy kar uit die garage so skeef wat ek hom ingetrek het. En weet jy, een aand terwyl ons daar is, lê daar 'n boekie. Hey God, hedendaagse wonderwerke. En die vroutjie sê vir Selma, jy moet die boek lees. Selma vat die boek. Selma was al een wat hy gedrink het. Sy sê sy dronk geraak saam met ons. Ja, dit het veel gedrink. Saam met my geloop. Hy lang maand. Sy het gesê sy wil weg van die koeltjie bly, haar gooi sy dit. As dit tyd is en daar is nie geld nie, dan dryf sommer hol joh. Prys die Here, prys die Here. Maar ek is verlos. Hey, en hoor gou mooi. Ja, ons prys U. En Selma van daai oggend vat sy die boekie. Ek is heel van my stukke af. Ag Here Jesus, help my. So, vat sy die boekie en sy lees die boekie en sy begin huil. Ek sê jongen, jy nou gisterand gesyp, hoekom huil jy oor 'n boek? 'n Sondag, jy vir 'n Sondag 'n boek. Sy sê vir my ja. Sy praat nie baie nie. Sy sê vir jou gaan kos maak. Sy los die boekie. Die Gees van God los nie. Want ek het 'n moedertjie gehad wat vir my bid. Ek het diere gehad wat vir ons bid. Ek wil vanmôre, jy sit vanmôre jou kop onderstebo, jy luister is wat ek sê, maar is ook al reg. Ek wil vanmôre vir jou vra. Wat dink jy van jou buurman? Jesus. Hoeveel respek het jy vir jou buurman? Ag, hy sou wyn sê. Is dan waar? Huh? Vergeet jy waar God jou uit? Jou uitgehaal. Ja, ons is My uitgehaal. Weet jy, daar was 'n godsman wat vir my gebid het. Dis waar. Gereeld daar hoor ek hoe bid hulle daar. Ja, is die waarheid. Daar roep hulle my naam. Daardie oggend toe kan ek nie verder nie. Ek gaan na die toilet toe, want ek wil nie hê my vrou moet sien ek is 'n moffietjie. Ek lees ook geestelike boeke nie. Van die duiwel vertel en hy ook. Toe ek hy boek oopmaak, ou broer, toe breek hierdie man voor die Here. O, Here, dankie. En ek huil, maar ek was so vuil van die sonde, ek moes die toilet bekeer. Moes maar nie toe. En my vrou kom en ons gee ons harte vir die Here. Ja, En ons laat kom die pastoor, pastoor Jan Groen. Hy boekie praat van die doop ook. Gered word. Ja, hy praat van Ek sê doop. vir hom, maar broer, ons moet gedoop word. Ja. En ek bel vir pastoor Groen, ek sê pastoor, jy moet ons kom sien. Hy bring vir JC saam. Want JC was 'n ander man. Aan die ander kant. Hy sê, pastoor, ons kan nie die mense doop, hulle rook nog. Ja. Ek dink hy check my. Ek dink ek gaan net peppermint vreet. Hulle gaan my nie ruik nie tot damduikers, hulle gaan my nie ruik nie. Hy sê ons gaan vir jou vas en bid. Ek dink jy, julle kan maar lekker vas en bid joh. Ek is 'n ander aap joh. Julle gaan my nie vang nie, ek gaan nog steeds rook. Ja. Die Here maak vir Shamme daai aand los van rook. Sjoe. Die ek het niks sigarette nie. Ek vat daar Kruiben uit die volgende dag weer. En ek koop sommer 'n pakkie 30 langs die pad en ek loop weer. Ag, ek sal 'n ander dag vir julle preek in die saak. En ek kom by die werk en toe ek by die werk kom. Nou jy ken ambagsman, dis 'n ander nasie daai. Waar vloek begin het daar ophou daar begin. Daar begin het, ja. Is 'n ander volk daai. En ek kom by die werk en die werk is net so vas en ek werk. Kom nie by sigarette uit. Jesus. Ek kom by teetyd uit. En die mechanic voorman sê vir my, Johan, wil jy rook? Hulle het nooit vir my gevra, maar weet ek rook hulle sigarette op. Ek sê nee, dankie, gaan op. Hy sê, wat? Jy van alle mense. Hy sê, jy moet veel van hy chewing gum kry. Ek sê, man, ek het hy goed gekou, my kakebeen is sterker as hy hyenas. Hy sê, maar daar is 'n ander ding, jy spuit hom in jou mond, druppeltjies. Ek sê, hy goed werk nie, man, ek het in my mond gesit, dan kry ek so lus vir rook, dan druk ek my neus toe. Dan vang ek hom net so 2 skote, dan prooi weer lekker, dan loop hy mooi so stroom. Ek sê, die Here gaan my vry. En toe ek sê, die Here gaan my vry, toe doen God 'n volbragte. Halleluja. En ek stap daai middag in die huis in. En ek haal haar pakkie sigarette uit en gooi hom daar. En ek haal die volpak powder weer uit en ek gooi hom Gooi daar. het weg. Sy sê en dit, ek sê vat dit en gooi dit weg. God het my vry. Halleluja. Hoor gou mooi. Waar? En ons dien die Here. Ons sonde is waar. So waar. En ons dien die Here. En ons gaan daar in Tulbagh, Kliprivierpark of wat het plek. Kliprivierpark Tulbagh. Gaan kamp ons saam met die karavaan. En so vertel ek van die Here en hoe goed is die Here vir my en dit en dit en dit. Maar so staan ek met die glas brandewyn. En die vroutjie sê vir sy, maar jene, maar jou man praat mooi oor die Here, maar ek sien, Hy drink dan hy so. vat nog. En ek vat sommer self, jong, ek sê, kykie, die Here het my ons wyn gemaak. Die Sondag praat mos daai ding. As hulle die Here die wyn gemaak, maar die Here het die wyn uit water gemaak. Ja. Is dit waar? Maar wat is goed by Een van my gemeentelede vat my aan en sê, ja, ek maak die wonderwerke van die Here. Ek sê, nee man, God sal mos nie wyn maak wat 'n mens kan dronk maak nie. Ek het die gis by gegooi. Hoor mooi, hy sê, vervloek is jy wat drank in jou nasie gee. Gee dat hy dronk word. Is dit waar? En ons gaan jag in Hannover by hom Diek van der Walt, die pa se buurman. En ons vat hom. En hom Diek het net White Horse gedrink. En hom Diek sê vir my, nou is hom Diek al, oei, hy is op 'n ander stasie. Hy sê vir my, hom staatsfiguur. Hy sê, vat daar. Ek sê, nee, hom Diek man, ek dink jy, hy goed die daai is medisyne. Ek kan brandewyn en koop. Hy sê die woorde vir my, as hy jou niks maak nie, eet hom. As hy jou iets maak, los hom. En dis my motto vandag. As iets my nie goed doen nie, dan los ek het. Dit is ja. As hy my goed doen, dan eet hom. Ja, Weet jy wat doen my goed? Die woord van God. Amen. Weet jy wat doen my goed? Om te praat van Jesus. Ja. Is dit waar vanmôre? Ek sê vanmôre, God wil vir jou skatte gee. In jou donkerte. God wil vir jou vanmôre deurkom. Dat jy sal sê, Here God, ek het nie geweet jy kan my so seën nie. Wie glo God wil jou seën? Amen. God wil jou seën, man. God se gedagte is om jou te seën. Prys die Here. Halleluja. Sê dit. Prys die Here. God wil ons iets leer in die donker tyd. Hy wil vir ons skatte gee in die donkere. Daarom laat hy dinge toe in ons lewe. Dit is. Weet jy, ek het God geleer ken as die geneesheer Amen. in my donkerste tyd. Ek weet nie van julle wat kinders het nie. Ek het nie kinders nie. Dis my kind, dis my vrou, dis my liefling, dis my engel, dis my maatjie. Maar ek sien my maatjie sterf. Ek ruik sy sterf. Die affære was Mariam. Ek het vir haar amper gesê as jy jou arms optel, oppas dat jy nie deurval onder. Sy was goudgeel in haar gesig. Haar oë teruggeval na haar kaste. Ek soek dit by haar. Ek sê asseblief skat, gaan dokter toe. Sy sê ek is klaar by die dokter. Gaan nooit gaan. Ek sê wie is die dokter? Sy naam is Jesus. Salf haar hoof en sak en as. Roep die Here aan. Een aand sê sy, sy voel haar gaan 'n ruk deur haar liggaam. Ek is besig om vir haar tee te maak. Sy het net tee in hierdie, wat is daai goedjies? Provita, ek kon nie eet nie. Sy kon glad nie eet nie, Ek was ook nie honger nie. net ook nie, sy wou nie melk nie, net donker tee met Provita En water water. en slaap. En toe ek inkom in die kamer, toe ruik ek. Toe breek God daai kanker en kanker kom swart uit haar. In my donkerste tyd. Dit het haar so gebrand. Ons het nie geld gehad vir doeke nie. Sy het sommer toiletpapier. Ek het voor toe haar so jammer gekry, so sy loop af van die toiletpapiere uit. God het vir haar deurgegaan, Dis waar. want sy het op God alleen vertrou. Yes, net op hom. Geen chemo nie. Sy sê nou die dag, ek is so dankbaar, ek het nie chemo nodig gehad. Ja, prys die God wys een hand vir haar, die gewas wat in haar was. God sê, ek het jou chemo gegee, ek het jou Ek het jou gesond. gesond gemaak. En God gee vir haar koevertjie en op hy koevertjie staan 90. So ek gaan nog baie jare saam met haar. Ja, prys die Here. En as ek voel my tyd raak uit, dan sê sy, ja, jy gaan nog ouer raak. Ja, prys die Here. Die lewe is so gejaag dat ons nie tyd het vir mekaar of vir God nie. Ek is so besig. So besig om nog ietsie te kan doen. Ek het nog 'n skiem. God het verlede week gesê ons het te veel schemes en ons schemes is nie by die Here nie. Is dit waar? Want die salwing van die Here is op jou. En hierdie skool van donkerheid gee vir jou God vir jou skatte wat jy nêrens anders te kan kry. As God gee, dan gee hy goed. Hy gee goed. Is dit waar? Leer om ander te help in dieselfde omstandigheid. Hoor mooi vanmôre. Kry 'n hart vir ander mense. Kry 'n hart vir ander mense. Jesus. 2 Samuel 3 vers 3. Toe die lam van God nog nie dood gegaan het, het Samuel gelê en slaap in die tempel van die Here voor die ark van God. Vandag is 'n bietjie lank. Het die Here na Samuel geroep en hy het geantwoord: Here, hier is ek. Daarom loop hy na Elia en sê: Hier is ek, want U het my geroep. Maar hy antwoord hom: Ek het jou nie geroep nie. Gaan slaap maar weer. Hy het toe geloop en gaan lê. Verder het die Here Samuel weer geroep. En Samuel het opgestaan en na Eli gegaan en gesê: Hier is ek, want U het my geroep. Maar hy antwoord hom: Ek het jou nie geroep nie, my seun, gaan slaap maar weer. Maar Samuel het die Here nog nie geken nie. Baie keer is die donkerheid daar omdat ons God nie wil ken nie. Ja, dis waar. Ook was die woord van die Here nog nie daar nie. Ook ken God, maar kyk nooit na sy woord nie. Ja, Here. En hom aan hom geopenbaar nie. Dit help nie ons lees die woord en ons verstaan hom nie. Man, ek wil vanmôre vir jou sê, hulle moes die skool afbrand om my die skool uit te kry. Ons skoollied was ons, ek is dom en ek gee nie om. Amen. Ek kon nie goed gelees het nie. My pa het my geslaan dat ek 'n week nie kon geloop het nie omdat ek nie kan lees nie. Ek sukkel om te lees. Maar weet jy wat, as ek begin lees, dan help God my om te verstaan wat ek Amen. lees. Dit help nie ons lees en ons verstaan nie wat ons Ja, lees. nee. En die Here het Samuel weer geroep vir die derde maal en hy het opgestaan na Eli gegaan en gesê: Hier is ek, Want U het my geroep. Toe merk julle dat die Here die seun geroep het. Daarom het julle versameling gesê, gaan lê. En as hy jou roep, moet jy antwoord, spreek Here, want die knegt hoor. Toe het Samuel geloop en op sy plek gaan lê. Toe het die Here gekom en gaan staan en geroep soos die vorige keer, Samuel, Samuel. En Samuel het geantwoord, spreek, want die knegt hoor. Toe die Here aan Samuel gesê, kyk, hou dop. Ek gaan 'n ding doen in Israel, waarvan elkeen wat hoor, sy twee ore sal tuis. Suster Selma kry hierdie week 'n woord van God vir my en vir haar. Kyk, hulle ore sal tuis. Hulle ore sal tuis. Een van die dae gaan hulle wat ons so geminag moet sê, en ek is lief vir hulle almal. Ja? Maar man, ek wil vir jou sê, ek is bo in die Here. Amen. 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 Prys die Here. Toe dit nag was, toe roep God na hom. Baie keer in jou donkerste ure, roep God na jou. Open jou ore en luister en sê, Here, U praat met my, ek gaan my ore oopmaak en ek gaan U volg. Daar's 4 skatte in die donker wat God vir ons wil gee. Die eerste skat in die duisternis, leer God ons ken. God ken jou alreeds, maar God wil jou beter ken. Jy moet jou hart oopmaak teenoor God. Ek het nou die dag vir iemand gesê, hou op om so min van jouself te dink. Gaan kyk jou in die spieël van die Here. Gaan praat met die Here en sê, Here, die mens dink nie baie van my nie, maar wat dink U van my? Yes. Maar saam met die Here nog nie geken nie. In die duister leer ons God ken. Hy was in die huis van God, maar hy het nog nie vriendskap met God gesluit nie. Ons kan jare in die kerk sit, maar God is nog ons vyand. Hy sê, sluit vriendskap met my, dat dit met jou goed kan gaan. Is dit waar vanmôre? Sodat dit met jou goed kan gaan. Bekering is genade, vriendskap. Gee jy jou alles vir die Here. As jy vriendskap sluit, want hy is 'n broer, meer as 'n broer van jouself. Weet jy, hulle vra vir Julius Megan. Hy was 'n sanger. Sê toe hy toe maar wêreldse liedjies. Hy sê toe ek tot bekering gekom het, toe moes ek die party goed gelos het. Ek moes alles los om God as wins te kry. Ja. Baie keer moet ons baie goed los om God as wins te kry. Die tweede skat in die donkerte, God se stem. Wanneer laas het jy God se stem gehoor? Jesus. Baie keer in die donkerte hoor ons God se stem. Praat hy met ons, want weet jy, ons soek hom meer as wat ons hom ooit gesoek het. Is dit waar vanmôre, suster? Toe het die Here gekom en gaan staan en geroep, soos die vorige keer, Samuel, Samuel. En Samuel het geantwoord, spreek, want die knegt hoor. Amen. In die donker leer ons om te luister na God se stem en om daarop te reageer. Dis goed om dit te hoor, maar om dit te doen is Ja, anders. Terwyl hulle by die einde van die stad afdaal, sê Samuel vir Saul, beveel die dienaar wat hy voor ons uit vertrek gaan. En hy het verder gegaan, maar staan jy eers stil, dat ek jou die woord van God laat hoor. Hoor mooi vanmôre. Ons is almal vrot gebreek. Weet jy wat wil ek hê? Ek wil 'n woord van God hê. Ek wil hoor, Here, U praat nou met Johan vir jou. Weet jy, ons snel voort. God gee toegee tekens in ons lewe en ons minag dit. Wie van julle stop by elke stopstraat in die dorp? Stop. Ja, jy moet stop. Partytjie. Moet stop. Nee, moet stop. Is iemand was mos met 'n bicycle gery het. Toe gaan hy oor die stopstraat, toe stop die spiek op en sê ek hou jou dop. Maar weet jy, baie keer gaan ons oor die stopstraat, oor die toegee tekens. Maar God bring eendag in jou lewe 'n Roubord wat rooi slaan. Wat sê vandag? Maak ek en jy die saak uit. Amen. Tyd het uitgeloop. Jy moet jou bekeer. God bring ons baie keer tot stilstand om God se woord te hoor. Die derde skat, die woord was nie geopenbaar nie. Ons het die woord gelees, maar ons het hom nie verstaan nie. Die woord was skaars, geen openbaring in die tyd, in die donker nie, maar God se woord vir jou oop met Bybel voor jy gelees het alreeds. Weet jy, ek is so bly ek is in 'n bediening waar God nog praat en mense waarsku. Is dit waar? Ons eerste moderator het geprofeteer. Hy sê 'n vliegtuig gaan val, hy gaan die tyd val. Vliegtuig gaan so lyk. Daar gaan soveel mense in die vliegtuig wees, soveel mense gaan doodgaan. Het so gebeur. Weet jy, die woord van die Here sê hoe nader ons van die koms van die Here kom, meer heilig moet ons lewe. Ek wil vandag vir jou sê, die ou godsmanne was heilig voor die Here. Is ja. Die ou godsmanne het gevas en bid. In gebid, ja. Die ou godsmanne het in sak en as voor die Here gebid. Die ou godsmanne, ek wil vir jou sê, het geen lelike taal uit hulle mond uitgegaan. God se kerk het weer 'n woord van God nodig. Moet hy sê stop. Kyk links, kyk regs. Kyk voor, kyk agter, maar kyk op. Ek kom om jou te kom haal. Oh, Samba. Dankie, Here. As 'n woord ons gered het, was almal gered. Ja. Maar woord van God ruk jou tot stilstand. Stilstand, ja. Ek bid vanmôre dat God se woord my tot stilstand sal. Yes, Jesus. En dat ek sal besef, Here, asseblief, Here. Ons kan nie praat wat ons kan hier so 'n mooi ding voorgooi, maar God ken ons harte. Ja, hartekenner, ja. Die vierde skat is 'n loflied in die donkerte. Jare terug werk ons saam met Evangelis Jannie. En ek voel die salwing van die Here. En ek gryp die mic en ek sing. En hy kom en hy sê, wat se kat is hier in 'n sak vasgebind? Los hy mic, is nie jou mickie. En ek het opgetrek. En hy sê, jy kan maar aftrek. Want hy het nie gespeel met jou. Prys die Here. Weet jy, en die Here sê vir my, jy leer vanaand hier. Jy doen nie aan 'n ander mens wat aan vanaand in jou gedoen het. Ja, maar Gee vir almal kans. Is waar. In hierdie gemeente gee Baie almal waar. kans. Yes. Is dit waar? Halleluja. En omtrent middernag het Paulus en Silas gebid en lofliedere tot eer van God gesing. Yes. En die gevangenes het na hulle geluister. Ons was nog nie gevange vir Jesus nie. Hulle was stikkend geslaan, was vasgebind op die sementvloere. Hulle het nie gelê en moan, kyk, omdat ek die Here nou dien, hoe lyk dit nou met my nie? Ag, ek is so bang om iemand te nooi, net ook kry ek aanstoot. Aanstoot, ja. Nee, kind van die Here. Hulle het God geloof en prys in hulle omstandighede. Hoor daar. En skielik kom daar 'n groot aardbewing, sodat die fondamente van die gevangenis geskud het. En onmiddellik het al die deure oopgegaan en die boeie van almal het losgeraak. Hulle was in pyn, maar hulle het God gesoek. Dit is. En toe hulle saamroep, toe gebeur daar Gebeur daar, wonder. yes. Toe kom 'n aardbewing. Hoor mooi, God is nog in staat om Halleluja. aardbewings te bring om jou vry te maak. Prys die Here. Weet jy, God se woord sê hulle het vry uitgeloop. Ja. Losgeskit. God wil vanmôre iets in jou lewe doen om jou los te Jesus. skud, kind van die Here. Dankie, Here. Ek sê weer. Satan het gesê dis klaar. Julle is in gevangenis. God sê in die gevangenis kom ek vir jou deur. Jesus. En hoor mooi vanmôre. Job 35 vers 10, ek gaan nou landkunde. Ek het nie geweet die krag gaan vandag af nie, maar ek moet die woord bring. Jesus. Waar is God, my maker, wat lofsang gee in die nag? Psalm 22 vers 3. Tog is U die Heilige wat woon onder die lofsange van Israel. Weet jy waar is jou oorwinning? My ma het jare gebid vir een van my broers wat vasgevang was. En die Here sê vir haar eendag, jy moet nou ophou bid, jy moet nou begin lofsang. En my ma het begin lofsang. En 'n week daarna toe maak die Here my boetie los. 2 Korintiërs 1 vers 4, want ons troos in alle ons verdrukkinge, sodat ons die wat in allerlei verdrukkinge is kan troos. Jy gaan deur die donkerte sodat jy ander mense kan troos. Nie op ander mense trap en sê man, jy's 'n sleg ding nie. Hou op suip man. Hou op dit doen. Nee man, weet jy wat ek sê weer, jy gaan deur dinge dat jy hart het vir ander mense. Ja. Waarmee ons self deur God vertroos is. God sê in die tye van donkerte vertroos hy jou. Gee jou 'n skat sodat jy ander vertroos wat in die donkerte is. Dan sing jy 'n loflied. Sê Here, dankie vir daardie donker tye in my lewe. Here het dit my geleer om op God alleen te vertrou. Ek sluit af vanmôre. As jy vanmôre in die donkerte is, weet jy so God se masjien. God is besig met jou. God sê vanmôre, ek sê jou nooit begewe en jou nooit verlaat. Jy's in die donkerte, maar daar's 4 skatte in die donkerte. Jy gaan my stem weer hoor. Jou verhouding gaan verbeter word. Jy gaan 'n hart kry vir 'n sondaar. Wat is die 4 een? Jy gaan 'n loflied in jou hart kry. Mag die Here ons help. Jammer dat dit laat geraak. Nee, pastoor. Ek is sopnat. Ek moet eers te gaan stort en prys die Here. Mag die Here ons help. Wat ons sal sê, Here God, ek is in die donkerte. Maar dat ek in die donkerte sal leer om God te prys. Amen. Tot hy vir my deurkom. Prys hom tot hy vir jou deurkom. Bid tot die lig deurbreek. Ja. Moet net nie ophou bid nie. Moet net nie ophou roep nie, man. Roep hom aan in die dag van benoudheid. Hy sal jou uithelp, maar jy moet hom eer. Here seën vir julle. Mag die Here julle seën. Amen en amen. Kom ons sing lekker saam. Jammer dat dit lank geraak het. Volgende keer gaan dit kort en kragtig wees. Okay, suster. Kom terwyl ons wag, kom vertel gou wat jy ervaar het. Of ja. In kos. Ek het die salwing gevoel, die suster is onder die salwing van die Here. Pastor Hes. Ja, kom maar dan by my na. Terwyl die pastor so praat, ek het 2 jaar terug gehoor dat ek 'n gooisel agter my regterkant se oog het. En hulle kan nie nou opereer nie, maar terwyl die pastor so praat van wat die Here gedoen het vir die suster. Ja. Toe besef ek daai oomblik, maar wat die Here vir kan die Here. Amen. Amen. En ek ervaar so iets deur my liggaam, my kop so gerus. En ek voel nou so anders dan. Ja, ons prys. Amen. Ons prys. Ek kan nie anders om ek trane uit te pas. Jesus. Amen. Suster Selma, doen jou operasie op haar. Weet jy, suster Oumie sit eendag hierso. Sy kom die oggend kerk toe en sy voel haar oog. Ek weet niks af van die Here sê vir my, sê vir Oumie, sy haar regteroog gaan 'n poepoog raak, papoog raak. Maar die Here sê die dokter van jou opereer, maar die Here sê ek gaan jou vandag gesond maak. Suster Selma bid vir haar en ons haal daai goed uit wat hy daar moet wees nie. Ja. En God maak haar gesond. Toe sy die volgende 2 dae later gaan, toe sê hulle maar is niks met jou oë verkeerd. Ja. Suster wat Suster Selma. Suster Selma, as gevolg van daai oog is dat sy die donker ja, permanent. Ja. Prys die Here. Glo ons aan manifestasie. Wat is 'n manifestasie? 'n Manifestasie is 'n demonstrasie van geloof. En weet jy, die Here het vir Suster Selma gesê sy moet opereer. Ja, ja. Ek pleit dit onder die bloed en die Here maak gesond. Watter oog het dit my dierbaarheid? Daai ene. Vader, ek kom in die wonderlike naam van Christus Jesus. Dankie. Ek kom nie in my eie naam nie. Here. Vader, ek sny ook hier daar se gewas in. Ons maak dit ook ons haal die gewas uit. Yes, Dankie, Here Jesus. Yes, Jesus. Vader, in Jesus naam. Smeer so die bloed van Jesus. Smeer so die bloed van Jesus. Smeer die bloed van Jesus. En sê dankie, That's not the one. Here sal dit wees. Jy sal verwas, jy sal opkrimp, jy sal wegkrimp. In die naam van Jesus. Jy sal wegkrimp. Jesus, naam van Jesus. Yes, Here, ek wil Lord. hierdie manifestasie so Rabba. Dag, Dit sal so wees, hy sal kom met 'n getuie. Yes, halleluja. Hy is my gesond gemaak. Ja, Amen. Amen. Ekskuus dierbaar, maar ek het lekker kerk gehou vandag. Yes. Ek gaan nou nie ek gaan stort nie, ek is klaar gestort. Kom ons staan op ons voete en ons sing hulle saam tot eer van die Here. God is goed, halleluja. God is goed. Ek is so bly en ek kan sê, God is goed. God is goed, halleluja. God is goed. Ek is so bly dat ek kan sê, God is goed. God is goed, halleluja. God is goed. Ek is so bly dat ek kan sê, God is goed. God is good, halleluja, God is good. Ek is so bly dat ek kan sê, God is good. Ek wil vanmôre sê, weet jy, ons moet net doen dit wat die Here vir ons. Amen. Die Here het my heeltemal weggelei uit my preke, maar ek het hom klaar gemaak om te getuig. Want God het geweet in die getuie gaan die genesing kom. As ek vanmôre ongehoorsaam was, dan is hierdie suster nie gesond nie. Glo julle sy is gesond? Oh, Vader weet. Het lyk vir my is party mense die vensters is toe en die ligte is af. Prys die Here, mag die Here ons help. Amen. Dat ons dankbaar sal word in die Here. Prys die Here. Broer Johan, sluit vir ons af asseblief. Vader, dankie is weer eens 'n voorreg gehad om vanmôre op te kom na die huis van die Here Jesus. Dankie dat U met elkeen 'n bemoeienis gehad het vanmôre Jesus. Dankie vir die aanraking, genesing Jesus. En al die eer en lof kom aan U vanmôre Jesus. Wees met ons waar ons uit mekaar uit gaan, Here Jesus, bring ons veilig by ons woning. Vra in Jesus naam alleen. Amen. Mag die liefde van die Here Jesus Christus, die gemeenskap van die Heilige Gees en die genade van God ons Vader met ons wees en by ons bly. Almal wat die Here op die wolke verwag, sê saam met my. Amen. En die vrede van die Here, die Here seën vir julle. Amen. Onthou vanaand 7 uur, lekker diens op Telegram. Bid vir my asseblief. Amen. Nee, dankie.